Met VIA kom jy sommer gauw achter die kap van die bijl. Herleef die drama van opspraakwekkende voorbladstories in Huisgenoot, ware levensdramas. Die was meer as net per ongeluk en dood. Kyk saam en kry die volle prentjie. Iets maak nie sin. Maandag om 9:00. Vergewe my is 'n intieme blik op misdadigers se soeke na vergifnis. Ons gesteel van die gesin. Is vergewe en vergeet op die kaarte as jy jou slagoffers in die oë kyk. My man gaan nooit weer kan terugkom, maar hulle gaan nie my vreugde steel nie. En in agtertralies word die waarheid ontbloot wanneer misdadigers probeer om oor te begin. They classified me as a dangerous criminal. Augustus op VIA. Regte, egte stories. Ook beskikbaar op Catch Up en in die DStv app.